roomkoek en nogmaals roomkoek. In plaas daarvan dat bakkies en takkies blij is oor die redding, is hulle jaloers en nog meer as tevore hatig teenoor Nugget. Hulle sit in die bus met dik monde en gluur Nugget venynig aan. Dis waar wat die Bybel sê in Spreuke 17 vers 14. Om risie te begin is om 'n damwal te breek. Stalk liewers die getwis voor die vloek jou tref. Almal wil met hom gesels en langs hom sit. 'N uur of wat later wag 'n aangename verrassing op die seuns. 'N moeder van een van die spanlede wag vir die bus. Sy stop die voertuig en sê vir meneer dat sy heerlike roomkoeke vir die seuns gebak het. Sy en haar man is ook op pad Kaap toe en sy het die koeke as 'n verrassing vir die seuns gehou. Dit is nie moeilik om die seuns uit die bus te lok nie. Binne 'n oogwink staan almal buite en hulle oë is vasgenaal op die lekker roomkoeke. Die koeke is pragtig versier met honderde en duisende lekkertjies, smarties en allerhande kleure jelly. Die probleem is nou om te kies. Kusien sien natuurlik die grootste een. Terwyl hulle so besig is om met hulle oë uit te kies, beraam Bakkies planne en fluister vir Takkies wat hy gaan doen. Takkies dink nie dis so 'n goeie plan nie en waarskie. Los dit, Bakkies, jy soek nou groot moeilikheid. Maar Bakkies is vasberade om sy plan deur te voer. Nugget gaan dadelik vorentoe om die groot skinkbord te dra. Hy by sy ouer huis geleer dat 'n mens altyd 'n skinkbord by 'n dame moet vat. Dis net wat Bakkies verwag het. Sy plan is agter mekaar. Nugget dra die skinkbord eerste na meneer toe. Op pad soontoe moet hy by Bakkies en Takkies verbystap. Die skinkbord belemmer sy uitsig en hy kan nie direk onder die skinkbord sien nie. Bakkies is reg vir sy vyand. Net toe Nugget by hom verbystap, steek hy sy voet uit. Nugget kan nie die voet sien nie, en skielik voel hy iets voor hom, maar dis te laat. Hy besef hy gaan val en op daardie oomblik weet hy dat die lande sal kom. Soos 'n goeie rugbyspeler gee hy die skinkbord na die linkerkant toe uit, sodat die koek nie op sy onderwyser sal val nie. Dis toe dat Bakkies ook links beweeg, om goed te sien wat gaan gebeur. Die koek tref Bakkies vol in die gesig. Dis roomkoek op roomkoek oor Bakkies se gesig en lyf. Die seuns bars spontaan uit van die lag. En toe klink die stem van een van die seuns. Meneer, dis Bakkies wat Nugget gepootjie het, die ander woedend. In die eerste plek is hulle kwaad dat Bakkies so iets kon doen aan 'n maat wat hom van 'n gewisse dood gered het. En om alles te kroon, lê al die lekker roomkoek op die grond en oor Bakkie se gesig en klere. Die Bybel sê, is sy grootste gevaar. Iemand wat reg doen, kan vrolik sing. Dit staan in Spreuke 29 vers 6. Meneer gryp Bakkies aan die oor, en met Bakkies al springende langs hom, stap hy na die ander kant van die pad, waar daar 'n digte bos is. Die seuns is skielik stil. Toe Bakkies en meneer weer hulle verskyning maak, stap Bakkies ewig gedwee na die tannie wat die koek gebring het, en vra om verskoning. Almal klim in die bus, maar die harte voel nie lekker nie. Sonde neem die vrolike sang weg. Die Bybel is waar. Bakkie se kussings brand van die pak slaaf wat meneer hom gegee het. In sy hart is 'n vuur van haat wat nog helderder brand. Hy moet vir Nugget terugkry.
Een mens zou denk Bakkies het sy les geleer, maar nee. Die vier in hom skree soos Salomo dit uitgedruk het in Spreuke 30 vers 16, en 'n vier wat nooit sê genoeg nie. Nugget kan sien dat Bakkies en Takkies die moeilik gaan maak. In sy sitplek bid hy, Here Jesus, help my om vir Bakkies en Takkies lief te hê. Toe hulle by die rugbykamp aankom, heers daar groot opgewondenheid onder die ouens. Hulle is saam met honderde ander seuns in die kamp en is na saal 12 verwys. Hier is genoeg beddens vir 'n rugbyspan. Almal hardloop om die beste bed uit te soek. Dit lag en skree soos hulle baklei om die lekkerste matras te kry. 'N Ou het skaars sy lê gekry of iemand anders pluk hom van die bed af. Nugget het 'n bed in die een hoek van die saal gekies, waar hy nie so naby Bakkies en sy trawante sal wees nie. Toe hy klaar uitgepak het, merk hy dat hy sy sportsak in die bus vergeet het. Hou oog oor my bed, sê hy vir Gert om 'n bed uitgesoek het. Toe Nugget uit is, skree Bakkies, Waar is daar die kastige Christen nou heen? Hy het sy sportsak gaan haal, antwoord Gert braakort af. Hy het al genoeg van die bullebak gehad. Manne, nou sal ons sien of hierdie Nugget so 'n wonderlike Christen is, spot Bakkies uitdagend. Ek het 'n goeie toets uitgewerk. Sien julle hierdie 10 rand noot? Ek sit dit hier in die gang naby sy bed neer. As hy dit optel en sien dit is, dan weet ons dat hy glad nie so 'n goeie Christen is, soos hy voorgee om te wees nie. Gert is dadelik op die verdediging. Bakkies man, dink jy nie jy het nou al genoeg kwaad aangerig nie? Bakkies en Takkies stap dreigend nader. Hulle is die twee sterkste seuns in die span, en die ander spanmaats is baie bang vir hulle. Gert reageer gou, toe maar, julle maak maar soos julle wil. Hy, net soos die al die ander seuns, voel skuldig omdat hulle niks doen, om Nugget te verdedig nie. Onthou, elkeen is besig met sy bed en klere uitpak, beveel Bakkies die klomp. En ons hou hom onderlangs dop. Sst, hier kom hy nou. Waarskei hulle. Nugget stap reguit na sy bed toe. Hy bedank Gert. Toe hy omdraai, sien hy die 10 rand noot lê. Op daardie oomblik lui die etensklok. Nugget tel die noot op en steek dit in sy sak. Die seun storm uit. Bakkies en Takkies is bly dat almal gesien het hoe hy die noot in sy sak steek. Nugget weet dat hy die noot vir meneer moet gee, maar hy het min geld vir die toer gekry en die versoeking is groot. Daardie oomblik kom die woord wat elke kerk gelees word na hom toe. Jy mag nie steel nie. Nugget is laaste uit die saal en stap direk na die onderwyser wat voor die eetsaal vergader. Hy steek sy hand in sy sak en oorhandig die 10 rand noot. Meneer, dit het ek in die slaapsaal opgetel. Iemand het dit seker laat val. Baie dankie, ek sal 'n afkondiging in die eetsaal doen, verseker meneer. Toe Nugget die eetsaal binnenstap en na hulle tafel toe gaan, merk hy op dat al sy spanmaats snaaks aangluur. Hy wonder wat verkeerd is. Meneer staan op en die seuns is stil. In ons saal is 'n 10 rand noot opgetel en Nugget het dit aan my gegee, kondig hy aan. Wie het dit verloor? Gert stamp Nugget in sy sy en fluister, Skote petoers, mooi so! Wat bedoel jy? Vra Nugget verbaas. Maar die gesprek word onderbreek deur Bakkies, wat by die tafel opspring en uitroep, Dis myne, meneer!
neer. Bakkies, as dit joune is, sal jy dit moet bewys, sê meneer. Daar is 'n doodse stilte. Bakkies word bloedrooi. Hy weet dat al die seuns om sy tafel weet waar die noot vandaan kom. Maar so mal ek nie uitgevang word nie, dink hy self voldaan. Bakkies glimlag en stap na meneer toe. Meneer, die een hoekie van die noot is afgeskeer. Hy het dit spesiaal gedoen om Nugget as die dief aan te kla. Ja, vat die noot is jou, sê meneer. In sy hart wonder hy waarom die noot geskeer is en hoe Bakkies weet dat die noot wel geskeer is. Toe Bakkies by die tafel gaan sit, merk hy dat al die ouens hom verwytend aankyk. Nugget, fluistert, hy wil jou aankla vir 'n dief en probeer bewys dat jy nie werklike Christen is nie. Gelukkig het jy die noot ingehandig en weet almal nou dat jy waarlik 'n Christen is. Nugget is doodstil. Maar in sy hart loof hy die Here Jesus, omdat hy hom bewaar het. Fluit, fluit, my storietjie is uit.